Lily lit. Hulle lê reg agter ons. Hierdie is ek. Ag nee, wat is dit? Ek moet 'n nuwe bol. Wat is daar agter met die kinders? Dit vas. Hier maar die kamera. Hier maar die kamera. Los die kamera, pak die telefoon. Just the scary. Los my phone. Ek is nie aan die deur. Ons sien my nou klap teen die gesig. Dit is 'n merse territory. Oh. Hulle het iets geruik in die area. Oh. Ja. Hoe sal jy kyk vir ons? So lekker snacks in hierdie karre. Ja, ja. Net so. Maar by ons kom hulle weer. Ek gaan net hier bly. Nee, kyk hier so. Ek het die perfekte setup. Oh my soul. Hierdie ene merk territory ook. Sy lê. Sy lê. Wat is dit? Iemand het 'n foon laat. Sy die monor lê. Sy bekruip iets. Sy gaan nie meer. Nee, sy bekruip 'n ander leeu. Hierdie is sirkel julle. Hierdie ene, hierdie een leeu het 'n krapmerk op haar bout. Sien jy, mem? Ek sien. Sit in die handklik op hierdie. Al die karre draai, hè. Kyk hier, kleintjie, Mio. Mio, die kleintjie kom. Die kleintjie is daar so. Papa is in Afrika. Hierdie is... Ons moet net die plaai. Amazing. Vat jy voorn. Emma is fijn, ek neem dit alles. Hierdie ene is die mama van sy toets. Moet ek die rustig keer gaan. Papa moet dit seker was op lief. Emma moet nie skielik beweeg nie. Jy wil nie hulle aandag trek nie. Mama, pyn het al. Neem dit af. Emma, jy sê. Hulle lê letterlik net. Hulle lê reg agter ons. Ag nee, dit is nie. Kyk op. Wat? Wat is daar agter met die kinders? O, hulle gaan hier verby my kom. Ooh, hallo. Hierdie is amazing. Ja, dit is skielik. Hulle almal gaan kom. Daai kan nie lekker vir my. Ons almal draai nou die hond. Ja, nee, nee, is nie. Die teerpad is nou warm. Dis op my leer. Oh, hierdie ene het dit net daar oop. Oh my. Hena. Kan hulle?